Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Meiburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Skakel elke maandag tot vrydagoggend om 6 saam met my. Goeiemôre. Ek wil met jou 'n skrifgedeelte vanmôre deel en dit is in Hebreërs 13 vers 6 vasgevang. Die skrywer sê die Here is my helper en ek sal nie vrees nie. Wat sal 'n mens aan my doen? Is dit nie baie keer die plek waar ons grootste vrees in lê en dit is in die vermoë van mense wat mense aan ons kan doen nie. Jy weet ek lees in die Bybel daar is baie vorme van vrees. Daar is die goeie tipe vrees en dan is daar die slegte tipe vrees. Die goeie tipe vrees is daardie heilige vrees wat ons vir die Here het. Dit is 'n goeie vrees. Want ons moet die Here kan eer en respekteer as God en om te kan weet God is in die hemel en God is in beheer vir ons hede en vir ons toekoms. Maar dan is daar ook 'n ander vrees, dit is 'n vrees vir onvergifnis. Daardie diepe vrees wat ek nie weet of ek sonde vergifnis van God ontvang het nie. Jy weet in die Ou Testament was daar 'n stel reëls wat ons moes nagekom het en die volk moes offers gebring het en daardeur het hulle versekering gekry dat hulle sonde vergewe is. Nou dat ons onder die nuwe verbond staan, nou is daar nie meer reëls en regulasies en daar is nie meer offers wat ons moet bring nie. Nou is dit 'n saak van geloof. Ek gaan na Jesus Christus toe met my sonde, met my las van sonde en ek vra Here, sal U my asseblief vergewe? Ek het gefouteer, vergewe my. En dan is dit 'n saak van geloof om te weet ek is vergewe. En dit is 'n saak wat vrees in ons hart kan bring as ons nog aan die wet gekoppel is, onvergewensgesindheid van die Here se kant af. En dan 'n volgende vrees is 'n vrees vir mense en dit is wat Hebreërs 13 vers 6 sê. Hy sê ek sal nie vrees nie. Die Here is my helper, want 'n mens kan my niks doen nie. Nou dat ek in God se hand is, nou weet ek dat 'n mens kan my niks doen nie. Wat ook al gebeur in my lewe, glo ek, dit is die pad wat die Here met my stap. Ek vrees geen mens nie. Ek is nie bang vir 'n mens nie. Ek is nie bang vir wat mense aan my doen nie. Die pad wat ek stap is die pad wat die Here vir my uitgekies het. Al kom dit deur die hand van 'n mens, die Here is my helper. Al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my, sê Psalm 23, julle ken dit mos. Die volgende vrees is 'n vrees vir ander mense. Dis amper 'n vrees namens ander mense. Jy is bang vir wat met ander mense kan gebeur. Jy is bang as jou kind weggaan na 'n ander land toe, of as jou man na werk toe gaan. Dit in 'n mate het jy vrees vir hulle gesondheid, jy het vrees vir hulle veiligheid, dit is 'n vrees namens ander mense. En dan het ons 'n ander tipe vrees en dit is 'n vrees vir die onbekende. Ons weet nie wat wag môre vir my en oormôre vir my en volgende jaar nie. Dit is 'n vrees vir die onbekende. En dan hierdie laaste voorbeeld is 'n gees van vrees. Nou hierdie is daardie tipe vrees wat jou oorneem, wat dit vir jou voel, jy kan nie uit dit uitkom nie. En weet jy, dit is interessant, die Grieks vir hierdie tipe vrees is die deilia vrees. Dit is daardie vrees wat jou eintlik 'n swakkeling maak. Hy beïnvloed jou so dat dit vir jou voel, jy kan nie opstaan nie. Jy kan nie in die môre jou kop optel van die kussing af nie. Jy's depressief, jy's morbied, die vrees het jou vasgevang. Jy kan nie nog 'n dag in die gesig staar nie. Iets het gebeur. Daar was miskien 'n teleurstelling en daardie teleurstelling maak dat jy nou omstandighede vrees, dat jy die voertuig waarin jy moet klim, dat jy vrees. Goeie vriende van ons, deel van ons gemeente, as gevolg van 'n huisinbraak was aangeval. Mense het baie seer gekry in die proses. Hoe gaan 'n mens terug na jou huis toe? Hoe gaan slaap jy rustig in jou huis? Hoe klim jy môre in jou voertuig of in 'n ander voertuig waarin jy dalk gekaap was? Hierdie is 'n gees van vrees waarvoor 'n mens versigtig moet wees. Dit is die tipe vrees wat maak dat jy jou waag moet verloor in die lewe. Jy weet op 'n stadium toe gaan die disippels uit op die water en terwyl hulle op die water is met Jesus saam met hulle in die boot, kom daar hierdie geweldige storm op en die Bybel sê hierdie storm op die see was so groot geweest dat dit het gelyk asof die skuit heeltemal onder die golwe is, asof die golwe hierdie skuit ingesluk het. Ek dink ek en jy sal ook vrees in sulke omstandighede. In ons menslikheid sal ons ook wel vrees in sulke omstandighede. Maar die disippels het afgegaan ondertoe
Hulle het Jesus gaan wakker maak terwyl Jesus slaap en vir Jesus gesê, Here, red ons, ons is besig om te vergaan. En Jesus het opgestaan en vir hulle gevra, waarom is julle bang, klein gelowiges? Toe het hy opgestaan en hy die winde bestraf en hy die see bestraf en daar het 'n groot stilte gekom. Weet jy, die beginsel hier is, Here, U is my helper en ek sal nie vrees nie. Wat sal 'n mens aan my doen? Wat sal die golwe van die see aan my doen? Jy weet, Hebreërs praat van mense. Hierdie verhaal is vasgevang in die Nuwe Testament in Mattheus hoofstuk 8 vers 25 en 26. Hier is die bron van vrees, golwe, natuurelemente. Hoeveel ander elemente is daar wat ons vreesagtig maak in die lewe? En tog sê Jesus, moenie vrees nie, glo. Tog sê Hebreërs, die Here is my helper, ek sal nie vrees nie. Dieselfde beginsel, moenie vrees nie, glo. Want vrees staan teenoor geloof, geloof staan teenoor vrees. As ek glo, dryf dit vrees uit. As ek vrees, dan dryf dit geloof uit. Ek wil gou vir jou nog 'n ander verhaal vertel, net so aan die kantlyn, as ek dit so kan sê. In 2 Konings lees ek van 'n baie interessante geval van Elisa die profeet en sy dienskneg Gehasie wat op daardie stadium in die land gebly het en die koning van Aram wou teen die koning van Israel uittrek en elke keer as die koning uittrek dan kry Elisa boodskap van God en dan stuur hy sy dienskneg dan sê hy gaan sê vir die koning van Israel hy moenie in daardie rigting trek nie die koning van Aram trek teen hom op en elke keer as die koning van Aram 'n nuwe plan maak dan antwoord God vir Elisa en Elisa waarsku dan vir die koning en later toe word die koning van Aram so kwaad en hy sê wie is 'n spy in Israel Wie verklik my planne aan die koning van Israel? En iemand sê vir hom, koning, nee, daar is niemand wat jou verklik nie, maar daar is 'n man van God, wat weet wat die besluite is wat jy maak, selfs in jou slaapkamer. As jy iets sê, dan waarsku die gees van God om. En hy sê, goed, ek het 'n plan, kom ons gaan neem hom gevange. En hy stuur sy manskappe en hulle gaan en hulle omtrek die hele stad en die volgende môre toe Gehasie wakker word en hy maak hy gordyne oop, toe sien hy die hele stad is omsingel deur hierdie geweldige klomp groot weermag en perde en strydwaans en onmiddellik gaan roep hy en wat is die eerste ding wat hy vra? Hy sê, my heer Elisa, wat moet ons doen? En Elisa sê vir hom dadelik, hy sê, moenie vrees nie, die wat by ons is, is meer en groter as die wat by hulle is. Die eerste ding wat hy vir hom sê is, moenie vrees nie, maar weet jy wat sê Gehasie? Gehasie sê, wat gaan ons doen rondom hierdie saak? En Elisa sê, moenie vrees nie, moet niks probeer doen nie, laat jou saak aan die Here oor, want die Here is jou helper, jy hoef nie te vrees nie, die Here is ons helper, wat sal 'n mens aan my doen? Die mens kan niks aan jou doen nie, want God is aan ons kant. Maar weet jy wat doen Elisa? En hiermee wil ek graag afsluit. Elisa bid eenvoudige gebed. Here, open Gehasie se oë, dat hy kan sien. En die oomblik toe Gehasie in die gees kan sien. Onthou, die weermag van God is nie in die vlees nie. So, dis hoekom Gehasie nie die weermag van God kon sien nie, want hy het in die vlees gekyk. Maar die oomblik toe Elisa bid en hy vra, Here, open Gehasie se oë, toe gaan sy geestelike oë oop, hy sien hierdie geestelike weermag van God, en onmiddellik het hy 'n antwoord van die Here, toe is dit nie meer 'n kwessie van wat gaan ons doen nie, toe sien hy, God is alreeds besig om die werk te doen, waarvoor vrees jy, wat is jou bekommernis, wat is jou angs, wat het gebeur, dat jy vrees, en wat is die rede van jou vrees, ek wil vir jou bid vanmôre. Ek wil die Here vra dat hy jou geestelike oë sal oopmaak, sodat jy in die gees die oplossing kan sien wat God alreeds vir jou bewerk het. Hemelse Vader, ek vra dat jy my broer en my suster en my vriend en my vriendin se oë sal oopmaak, dat hulle in die gees sal sien die oplossing wat U alreeds bewerk het. Ek eer U vir die oplossing in my medebroer en suster, vriend en vriendin se lewe en ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Gryp hierdie dag aan met moed en ywer en krag en lus. Tel jou kop op van die kussing. God is besig om vir jou te stry. Wat ook al jou bron van vrees is, alles van die beste.